Môre julle, ek loer hier op 'n maandagoggend, loer ek gou by jou in. En ek herinner jou aan Jesaja 49 vers 16, waar die Here sê dat hy jou naam in sy handpalm gegraveer het. Drie goedjies, jou naam, persoonlik. Dis nie maar sommer net 'n bondel ding nie, dis spesiaal vir jou. Jou naam in sy handpalm, dis waar 'n mens vashou. As jy iets styf vashou, toeknyp amper, om dit nie te verloor nie, dan sit jy dit in jou handpalm en jy knyp dit toe. En hy het dit gegraveer, nie geskryf nie, gegraveer. Soos wat sê nou maar agterop 'n ring of op 'n stukkie goud daar gegraveer is, dis permanent. Hoor jy dat hy jou persoonlik permanent vashou? Mag dit vir jou hierdie dag en hierdie week tot hoop wees. Mooi bly, geniet julle dag en week.